Hallo maat, ek is juffrou Alicia. Wat is jou naam? Hallo maatjies by die huis. Hierdie is juffrou Shirley en ek is baie opgewonde om weer 'n geleentheid te hê om bietjie in te kom loer en julle bietjie te kom groet. Goeiemôre maatjies. Ek wil net sê vir julle, dit is juffrou Wilna hierso en almal van julle ken my. Ek stel my net voor. Môre daar maatjies by die huis. Hoe gaan dit met julle vandag man? Nee, gaan nogals lekker hier by juffrou. Ek sit nou hier buite en luister na die voëls wat sulke verskillende liedjies sing. Die voeltjies fluit mos maatjies. Kan julle hoor? Luister bietjie. Ai, dit is daarom lekker om so 'n oggend nog die diere te kan hoor besig raak, nê maatjies? Ja. Nou, my liewe maatjies, ons het mos nou gesê hierdie week gaan ons tema oor boeke. Onthou julle? En gister het juffrou vir julle 'n gediggie voorgelees. Oor hoe ons almal buite speel en totdat dit donker raak, dan kan ons nie meer lekker buite speel nie. Dan gaan ons binne in ons huisies in en dan gaan soek ons ander maatjies en hierdie is maatjies wat ons maar gewoonlik in ons boekies ontdek of mee speel. Onthou julle die gediggie? Mooi so. En juffrou het vir julle ook foto's gewys oor verskillende boeke en hoe 'n boek dalk lyk. Kyk, boeke lyk nie altyd dieselfde nie, maar as jy dit oopmaak en deur dit blaai, dan besef ons mos, o, dis 'n boek. En juffrou het ook vir julle genoem en gevra of julle dalk weet of mamma of pappa of ouma of oupa soos 'n studeerkamer hê waar daar baie boeke is en waar al die boeke so op rakke geplaas word. Nou gaan ons vandag bietjie kyk na meer boeke en dan wil juffrou ook net vir julle bietjie raad gee hoe om ons boeke of om julle boeke netjies te hou. Want maatjies, ons moet onthou, 'n boek is nie iets waarmee ons vloere was of ons kam ons hare of ons gooi kos op ons boeke of ons skeer die bladsye uit. Nee. Ons moet baie mooi kyk of sorg na ons boeke. Dit is verskriklik belangrik. Nou wil juffrou net gou vir julle verskillende boekies wys vandag. OK. Kyk nou mooi. Hierdie maatjie is 'n voorbeeld van 'n gewone boek waar mense maar net notas maak. Gewoonlik skryf mense maar net op so 'n boek. Dis nou waar jy gaan kribbel met 'n pen of gaan krap en jy wil jou naam skryf of mamma se naam skryf of boeta of sissa se naam of pappa se naam. So hierdie boekies gebruik mense maar net om te skryf of te kribbel of te krap. OK. Dan het ons hierso boekies, maatjies. Wat sien julle hierso? Ja, ek sien maatjies wat piknik hou. Hulle eet lekker broodjies, hulle cupcakes, hulle juices, lekker sappies daar. Hierdie maatjie drink lekker tee. Ooh, hierdie maatjie eet roomys. Sien julle? En in die agtergrond is 'n oulike diere. Ek sien 'n eentjie wat amper soos 'n kuikentjie lyk. Ek sien 'n by, sien julle die by? Nou hierdie boek, maatjies, as julle na hierdie boek kyk, hierdie sê first words and numbers. So hierdie boek vertel eintlik vir ons dat maatjies hier uit kan leer. Hulle leer wat getalle is, soos nommers. Hulle leer wat syfers is. Kyk jou letters, of jou syfers. Sal nou goeders wees soos, hier sien ek nommer 3. So hierdie boeke leer vir ons
wat ons getalle is. So jy sal nou in sulke boek leer of sien althans wat die nummer 1 is, wat die nummer 2 is, wat die nummer 3 is en so voorts. Dit leer ook vir ons oor diere, wat die verskillende diere se name is. So dit is alles wat ons kan leer in hierdie type boekies. Soos hierdie letter, onthou julle maatjies van julle name, begin ons met 'n letter wat so lyk. Ja, die A in appel, nee, ja. En van julle se name begin met hierdie letter. Dan leer dit ook, die boekie leer ook vir ons oor kleure, soos jou blou ballon, en hierdie appelse kleur, ja, die groen appel. So in hierdie boekies leer ons maar gewoonlik basiese goeders, soos jou julle letters van julle name, en hoe om te tel, en wat die verskillende kleure is. Ok, dan het ons boeke soos hierdie maatjies. Nou hierdie boek, wie kan vir juffrou sê, na wat lyk hierdie boekie? Ja, hierdie is 'n Bybel. Nou die Bybel is ook 'n boek op sy eie. Hierdie is nou, onthou julle juffrou Alicia het vir julle 'n Bybelstorie gelees oor Goliat en Daniël, onthou julle? Ja, daai storie kom uit hierdie Bybel uit. So hierdie is ons Bybelstories. Hierdie is boeke. Die Bybel is mos waar ons al die mooie verhale leer oor ons God, oor Jesus, oor sy disippels en hoe ons moet lewe, nê? Nee. En dan maatjies, kry ons sulke boekies. Nou hierdie is maar net oulike storieboeke. Hierdie is boeke wat mama of papa of ouma of iemand altyd vir julle sal lees voordat julle slaap. En dit lyk maar net so. So hierdie storieboekie gaan oor Hena die hen. So dit is maar net 'n oulike storieboekie en gewoonlik lees juffrou vir julle mos in die klas sulke storieboeke of by die huis sal mama vir julle sulke storieboekies lees. Hierdie enetjie ook, hierdie is ook maar net 'n storieboekie, Jan en die boontjie rank. En dit is maar weer een storieboekies wat mama of papa of ouma of oupa of juffrou vir julle sal lees by die skool. So maatjies, hierdie is nou ons verskillende boekies vir vandag. So juffrou wil net vir julle gewys het hoe boeke dalk mag lyk. Ek dink julle het al van hierdie boeke gesien. Dit mag dalk nie dieselfde wees nie, maar min of meer is dit ook maar 'n boek wat oor 'n verhaal of 'n storie gaan. Maatjies, dis baie belangrik. Ons kan nie net ons boeke vat en neergooi as jy klas storie gelees het nie. Nee. Ons moet ons boekies vat. Kyk mooi, vat julle boeke mooi, as julle dit mooi berf gaan opruim, en dan pak julle dit mooi netjies. Pak julle dit mooi netjies, kyk hoe netjies lyk dit. Sien julle, juffrou vat nie net 'n boek en gooi hom nie, nee, sperre dit mooi. Sperre hierdie boekies mooi, want hoekom? Ons gaan dan môre en oormôre of volgende week weer uit hierdie boekies 'n storie hoor. Dan moet ons dit mooi oppas. So ons moet altyd ons storieboekies mooi bære. Baie mooi bære. Netjies hou. En daarso, sien julle, mooi netjies gepak. En dis hoe julle altyd na julle boeke moet kyk, maatjies. Kry 'n rakkie of vra vir mamma en pappa om vir julle dit mooi op die rakkies terug te bære. Of terug te sit, sodat jy weer die volgende dag lekker deur die boekies kan bly. En soos wat juffrou gesê het, moenie bladsye uittrek nie. Nee, nee, nee. As jy wil skryf, dan vra jy vir mamma by die huis of vir pappa. Ek weet nie wie help julle nie. Vra vir hulle om vir julle 'n gewone boek te kry waar jy dan kan krabbel of net kan skribbel. OK. Maatjies, ek hoop julle het mooi geleer oor boeke. Ek hoop julle het geleer hoe verskillende boeke kan lyk en ek hoop julle het geleer hoe om mooi na julle boeke te versorg. As ons weer môre kom sit en luister,
gaan juffrou dalk net vir julle 'n storieboekie weer wys. Julle moet 'n lekker dag verder hê, hoor. Tata maatjies. Hallo maatjies, ek is weer terug. Juffrou Wilna en Ben sit ook hier by my vandag. Ek wil gaan vir julle, ons gaan 'n bietjie ons liggaamsdele oefen. Julle gaan vandag doen wat juffrou Wilna vir julle sê. Staan allemaal mooi in een rij maatjies of staan net so en kyk vir my met julle hande langs julle bene. Kyk. Jy moet jou hande, jou vingers vat en dit in die lug sit. Net jou hande en jou vingers. Ons beweeg net ons hande en ons vingers. Hande en vingers. Goed maatjie. Lig jou hande op. Sit dit op jou kop. En weer af. Nou maatjies, waar is jou bene? Ek gaan nou spring. Nee? My bene oopmaak en spring. Spring. Maak oop jou bene, spring. En weer toe. Oop. Toe. Oop. Toe. Nou maatjie, staan met jou bene so uit mekaar uit. Sit jou hande tussen jou knie en knyp dit vas. Ek maak my hande tussen my knie en ek knyp dit vas. Nou haal ek my hande uit. My regterhand op my linkerknie en my linkerhand op my regterknie. En soos wat hulle nader kom, dan ruil jy hulle om. By mekaar, oop. By mekaar, oop. Oor kruis. Oor kruis, nee, maatjies? Oor kruis. Mooi, maatjies. Nou, maatjies, sit jou kop tussen jou bene. En as ek omdraai, kan julle my sien. Ok. Nee, ons het nou ons kop tussen ons bene gehad. En nou, waar is jou neus? Wie is jou neus? Wat maak jou neus, maatjies? Ek ruik. Ek kan ruik as mama lekker kos maak. Waar is my oë? Knip jou oogies. Ek knip my oë. Waar is my ore? Hier is my ore. Daar is my ore. En nou moet ek my kop draai en ons draai ons kop met ons nek. Links, regs, vorentoe, links, vorentoe, regs, vorentoe, links, vorentoe, regs. En klap hande. My mond praat. En wat help my mond om te praat? My tong. Goed maatjies, onthou ons moet ons voete oefen, my voete. Hier is my bene. Hier is my knie. Buig jou knie, maatjies, buig. Hier is my knie kan buig. My knie kan buig. Goed, maatjies. Ons gaan nou hierdie oefeninge van ons doen. Weer eens. Ons doen kleur is geel, groen, blauw, groen, geel, blauw en groen. En, onthou, geel driehoek, groen reghoek, blauw sirkels, groen vierkant, geel driehoek, blauw sirkel en groen vierkant. Maar nou gaan ons spring oor, maatjies. Onthou, ek gaan probeer om te sê waarop ek spring en wat se kleur dit is. Geel driehoek, groen reghoek,
blauw cirkel, vierkant groen, driehoek geel, cirkel blauw, vierkante groen. Amper sê ek verkeerd. Draai om, groen, vierkant, blauw cirkel, geel driehoek, vierkant groen, cirkel blauw, reghoek groen en maatjies, driehoek geel. Nou draai ek om. Daar sy maatjies. Ben sê hy het dit ook geniet saam met ons. Onthou, ons hande, ons vingers, ons arms, ons bene, ons knie, ons voete, en alles moet geoefen word, maatjies. Julle moet 'n wonderlike dag hê. Sê bye-bye, Ben. Bye. Geniet julle dagie. Hallo maatjies. Dit is juffrou Alicia. Maatjies, kan julle sien ek is in my pyjamas? Ek is in my pyjamas, ja. Sê, ek gaan nou eindelijk nou gaan bietjie gaan slaap. Maar voordat ons nou gaan slaap, maatjies, wil ek vir julle 'n storie lees. Julle kan hierdie storie ook deur die dag luister. Maar as julle dit nou vanaand wil luister voordat julle gaan slaap, moet julle mooi vir mamma of vir papa of vir ouma of vir oupa vra dat hulle vir julle hierdie storie kan wys net voordat ons gaan slaap. Maar maatjies, ek is in my pyjamas. Juffrou Alicia se hare is nie gedoen nie. Juffrou Alicia dra nie make-up of enigiets nie, want ek gaan nou gaan slaap. So maatjies, net voordat ek gaan slaap, gaan ek bietjie vir my lekker warm tee drink. Oeh. Dit is baie lekker, maatjies. Maatjies, hierdie story is 'n Engelse story, so julle moet mooi luister. I love you to the moon and back. Dit gaan oor mamas en hulle kleintjies. En papas en hulle kleintjies. En ammas en oupas en hulle kleinkinders. Sien julle, daar is so baie. Nou kom ons kyk. I love our time together as we start each day happy. Sien julle? Kyk hoe kyk hulle. Daar kom die son, maatjies. I love our bath time silliness, the way we splash and play. Kyk daar, hulle speel sommer so in die bad, maatjies. So hulle bad al in die rivier. En kyk, daar is 'n vis. I love to lift you way up high, so you feel really tall. Maatjies, wie het al ooit op 'n skouer gesit? Sien julle? Kyk daar. Wat sit die beer op sy skouers? Kyk, hy sit hier so. Ha, wie het al so by papa gesit? We'll climb the highest mountain tops. Hold tight and you won't fall. Ooh, kyk, hulle klim die berg. Kleintjie moet styf vashou, anders gaan hy afval. Ja, sien julle hoe hou hy styf vas? Kyk hoe styf vashou hy daarso. Hulle klim. Oh, en kyk die uil, maatjies. Sien julle die uil? Hoep, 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 hoep. Dis hoe die uil maak. I love to share the magic of the shining skies above. Oh, maatjies, kyk wat maak hulle. Hulle kyk na die lig. Sien julle? En na die maan en die sterre. Ja, dit lyk baie lekker, maatjies. Hulle lees so soet. And think of all the different ways we can show our love.
Wat sien julle maatjies? Ek sien 'n tak en kyk klein beertjies staan op die tak. En hulle kyk en hierdie is die water. Die water hier onder. O, oh, maatjies, dit lyk of hulle lekker gaan speel. Like when touching noses. Wys bietjie vir my waar is jou neus? Sien jy sy neus? Nou kyk wat maak hulle maatjies. Jy kan dit met mamma, met pappa, met ouma, met oupa. Dan kan jy bietjie neusie neusie. Ons vat die neusies, dan maak ons so. Soos hierdie maatjie. Playing chase. Oh, hulle speel touchers, maatjies. Hulle met mekaar gaan raak. En kyk vir my of julle die klein eetkorinkies kan sien. Ek sien hulle is hier so in die boom. Kyk, daar is ons een. Hier is ons nog een. So daar is twee. Sê hy moet omvang. Oh, dit is baie lekker, maatjies. Oh, is amper tyd vir slapies, maatjies. Oh, seeing friends. Oh, kyk al hulle maatjies. Kyk al hulle maatjies. Ah, ek sien 'n uil. Ek sien nog 'n eetkorings. Oh, ek sien hasies. En ek sien 'n vos. Jo, maatjies, kyk al hulle maatjies. Ha, en kyk, hier is 'n muis ook. Sien julle die muis? Die Alisha raak nou lekker moeg, maatjies. Het julle ook vir julle tee of ietsie gemaak? Ietsie lekker warms. Maatjies, kom ons lees nog. Our love is always with us and it never ends. Kyk hoe mooi kyk hulle na die maatjies wat slaap. Hulle speel mooi met die maatjies. Hulle maak nie hulle seer nie. Ons wil nie hê ons maatjies moet eina kry nie. Ons is lief vir ons maatjies. Maatjies, ons wil ook nie vir mamma of vir pappa of vir ouma, of vir oupa, of vir boetie, of vir sissie, ouma, tannie, niggie, neefie, enige iemand, maatjies. Ons wil hulle nie seer maak nie. Ons is mooi lief vir hulle. So ons maak hulle nie seer nie, en ons kyk mooi na hulle. Ons wil hê hulle met ons maatjies bly. So snuggle safely in my arms. Our day is nearly done. Kyk daar, maatjies. Kyk, sien julle? Hulle gaan nou slaap. Is julle ook lekker in die bed? I love you to the moon and stars, my precious little one. Hulle is baie lief vir mekaar. En hulle kyk bietjie na die maan en die sterre en hulle die mamma beer sê vir die klein beertjie, ek is baie lief vir jou. Enige iemand kan vir ons sê hulle is lief vir ons maatjies, want dit is wat jy voel. As jy voel jy is lief vir iemand, dan kan jy hulle stywe drukkie gaan. Sien jy vir julle weer môre. Onthou, speel lekker saam by die huis. Tata, maatjies! Maatjies, tot de volgende keer. Ek hoop julle het dit baie geniet. Tot ziens, maats. Ons sal weer vir julle kom kuier.